Ek het groot geword tussen 'n pak vrouens. 'n Trop vrouens. Jy weet, ma, 'n mamma, oumas. Ek het meer oumas gehad as gewoonlik en 'n sussie en 'n niggie. En tussen hierdie vrouens het ek geleer om myself te vind, want jy moet jouself vind as jy die enigste ou is in hierdie familie. Maar ook het ek geleer dat vrouens net heeltemal anders is as mans. En in voorbereiding vir huwelik en in voorbereiding om 'n pappa van 'n prinses te wees, het ek geleer dat woorde dra krag. En ek spreek daagliks woorde van lewe oor my klein prinsessie, want ek wil hê my klein prinsessie moet verstaan en weet sy is in God se beeld geskape. So ek spreek woorde van lewe in haar lewe en ek leer haar om woorde van lewe in haar eie lewe in te spreek. So ek leer haar van kleins af om haar geloof sterk te maak deur die woord. Ek leer haar om haar gesondheid, laat sy gesondheidsbewus is en nie diet en nuwe fad bewustheid nie. Ek wil hê sy moet gesondheidsbewus wees. Ek leer haar dat die gesin 'n prioriteit in ons lewens moet wees en ek leer haar al van kleins af dat sy geld sake moet hanteer met die regte prinsipe in plek. So ek wil julle inspireer, dames reg oor Suid-Afrika, om te staan in jouself, om te staan in God, om te staan in die dinge wat belangrik is en om nie laat mense se woorde jou affekteer nie. Nommer 1, om op te hou jouself boelie, om op te hou negativiteit oor jouself spreek. Dis tyd om lewe oor jouself te spreek. Dis tyd om lewe oor jou kinders te spreek. Dis tyd om te staan en ek wil dit afrond om te sê, staan as prins. Wees as prins positief oor jouself. Wees as prins positief oor jou kinders en wees die lig. Wees die verskil wat jy wil sien. Ek inspireer jou vandag. Ek motiveer jou vandag. Staan, groei en wees daai persoon wat jy weet jy kan wees.